So vandag se video wil ek bietjie gesels oor multicolor prints en hoe om bietjie julle wastage te spaar. So kom ons slice hom net gou net met die print en dan kan julle sien hoeveel filament hy sou gebruik het. Okay, so nou is hy klaar geslice. Nou ek julle sien die Deadpool sal 22 gram gevat het. Hy sou 50 gram gemors het en natuurlik die tower wat jy nie veel kan doen nie, so dis 83 in totaal. So kom ons sit 'n flush object in sodat julle kan sien waar julle kan spaar, en die flush objects kan julle natuurlik gebruik vir iets anders. Okay, so nou het jy dan nou jou flush object in. Wat jy dan doen, is jy right click op hom, dan gaan jy af na flush options toe, dan sien jy "flush into this object" en natuurlik jy kan die infill ook flush as jy wil. Dit help ook natuurlik. En natuurlik sy supports. Slice jy hom weer, dan sien jy nou met daai ekstra item gaan jy 3 gram meer gebruik, maar jou flush is baie minder en natuurlik die power gaan jy nie kan verander op dit nie. Kom ons kyk as ons nog bysit of die kostes nog minder raak. Okay, so wat ons dan doen, is in plaas van om net nog te add, clone ons hierdie enetjie na, kom ons sit nog 3 by. En ons slice hom weer. So jy gaan natuurlik obviously bietjie meer filament hê, maar jou flush is minder en dan hierdie 4 wat jy dan op jou build plate het, kan jy verkoop aan iemand anders of jy kan dit weggee as geskenk of so voort. So dit help verskriklik baie om jou wastage minder te maak en jou kostes te verminder op daai spesifieke een item. Ek hoop dit het julle gehelp. Skree as daar nog iets is waarmee ek julle kan help.